Hi guys, it's Nadine. Welcome back to my channel. Today I'm in the kitchen with my grandma and she's going to show us how to make a true South African classic, beesstert or oxtail stew. Oxtail is prized for its rich meat that becomes tender and full of flavor when cooked slowly. It's often prepared as a hearty stew or braise, and it's a dish that really brings people together. While it's a staple in many South African homes, oxtail stew is enjoyed around the world from Italy to Russia all the way to America. In South Africa, it's commonly served with side dishes like kaboemielies, samp, or soetpatats, sweet potatoes. It's the kind of meal that's made with love, shared with family, and remembered for years. Let's dive in. Hoeveel vleis het ouma nou hier? Ongeveer 2 kilo. Okay. Wat doen ouma nou? Ek maak dit net sien dat daar nie haartjies en goed aan is nie. Ek maak dit skoon Okay. en dan was ek hom. Dis maar net sien dat hy skoon is. So is dit nou vliesies of kliere of net Daar hare. Partykeer is dit baie mooi skoon, dit hang af. Partykeer is hy nie so skoon nie. Kan die vleis partykeer te vet wees dat ons vet moet Vet afsny? afsny, ja. Want anders is dit baie vetterig. Maak net seker. As jy hom was, dat daar nie nog haartjies en goed aan is. Okay. Net so 'n bietjie olie om hom te begin braai. Nie baie nie. Moet hierdie op 'n lae verhoogte wees, hè? Ons kan hom op 'n hoë, so medium. Medium. So medium. Okay. Want hy moet nou net lekker braai. Jy weet, seel. Aardappels, so net so 'n bietjie afsny. Want ek wil hulle sommer nou net in die bakkie vat en hulle skoonmaak, die skrob. Hoe groot blokkies moet die eier wees? Hulle kan Ja, klein. klein wees. Okay. Ouma, het ouma groot geraak met beeste? Ja. As kinders het ons dit baie geëet, want ons het op die plaas gebly, so. Ons het dit baie gekry. Hoekom gaan ouma dit was en nie? Gewoonlik die kleintjies was jy nie, want dit skool swaar. Hoekom gebruik ouma kleiner aartappeltjies? Hulle gebruik dit gewoonlik vir potjiekos, maar jy kan groteres ook insny, en sny hom net kleiner. So ouma sny die wortels relatief groot. Ja. Wie het vir ouma leer beeste kook? Seker maar my ma. My ma. Dit gaan mos maar van geslag tot geslag. Is dit 'n dis wat ouma nog steeds baie gekook het in die huis? Toe my ma groot gemaak geraak het. Ja, nie so baie nie. Maar ek het dit gekook vir hulle ook. En maak ouma dit nou 'n bietjie meer, nou dat net oud my ouma is. Nee, wat? In die winter, dis eintlik by ons is dit maar meer in 'n wintergereg dan eet die mense dit meer. En nou net die eie bygooi. So hulle so saam braai. Okay. So ouma doen dit sodra dit is sterk almal bruin is. Nou ja, as hy bruin is dan gooi jy hierdie in. Dan braai jy hom net so bietjie saam. Eintlik moet ons hierby die stok sit. Maar ek hou daarvan om hom fyn te maak dat hy nie die heel stuk inkom. Al twee insit, ouma? Ja, gaan twee insit. Nee, hy gaan nie oplos nie. Gaan hy nie. Seker amper 'n liter gooi. Nou net dat die water begin kook en dan gaan ons dit toemaak en los vir 2 ure. Ja, dan laat jy hom kook. So hy nou 2 ure. Okay. Baie olie. Ja, nou gaan ons die sout gooi. Sout na smaak. Laurierblare, soek 2. Peper. So met olie af. Dit is baie vetterig. Dis as die vleis te vet is, ja. So hoeveel vet skep almal nou af? Die ergste vet. Ons gaan nie alles afskep nie. Nee. Net tot dit mens Net tot jy voel dit is nou genoeg. Dan gooi jy die groente in. Ek gooi net so 'n bietjie rooiwyn in, net vir ekstra geur. Maar nie baie nie, ek gooi net 'n kelkie in. En dan gaan hy nou moet kook totdat die groente sag is. So jy moet hom dophou op in elk geval. Hy's nog hard. So ouma druk in die aartappels om te voel. So ons wag net vir die aartappels om sag te raak. Sag. En dan gaan ons net so 'n bietjie meel bygooi om die sous dikker te maak. As hy nie dan al dik genoeg is. Okay. En hierdie kan jy nou uithaal. My sous is nie dik, hy's net lekker. Hoeveel mense is hierdie besterre? Dit is vir so 8 mense. Prized for its rich, gelatinous meat that I kan nie daai woord uitspreek nie. Traditionally named after the tail of the ox, though these days it comes from any cattle. Okay. Ox. It's the kind of meal that's made with love, shared with family, and remembered for. Let's dive in, and I hope this recipe brings you. And I hope this recipe brings warmth to your home, just like it has in ours. Just like it has in ours.